Jou daaglikse CLF inspirasie. Sorg vir ander. As jy jou wy aan die wat honger het, as jy voorsien in die behoeftes van die wat in nood is, sal die lig vir jou skyn wanneer dit donker is. Sal wat vir jou nag is, word soos helder middag. Jesaja 58 vers 10. In hierdie wêreld van ons is daar baie behoeftige mense. Ons hoor van lande waar daar nie kos is om te eet nie, waar mense, veral klein kindertjies, sterf van die honger. Selfs hier in ons land is daar baie mense wat nie werk het nie en nie geld het vir kos en klere nie. Ons moet onthou dat alles wat ons het eintlik van God kom. Om sy wil te doen, moet ons ook ander help wat in nood is. Al verdien ons nie baie geld nie, kan ons 'n ietsie afknyp en aan die behoeftiges gee. Die Here sal jou raak sien as jy ander help. Dan beloof hy hier in ons teksvers dat hy jou sal seën en jou pad gelyk sal maak. Kyk maar net 'n bietjie rondom jou en jy sal gou raak sien wie jy kan help. Kom ons bid saam. Dierbare Here, baie dankie dat U so goed is vir my. Leer my om ander wat in nood is te help. Amen.